En ek wil gou hê jy moet saam met my blaai na Lukas 10 en ons gaan dan lees vers 30 tot 35. Lukas 10 vers 30 tot 35. Hy sê daarso, dit is nou die gelykenis wat Jesus vertel oor die barmhartige Samaritaan. En dan sê hy en Jesus antwoord en sê onthou hy Jesus praat met 'n ou wat vir hom gesê het, nou maar vertel vir my wie is my naaste? Jesus het vir die ou gesê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou sê Jesus, nou sê die ou vir hom, maar vertel vir my wie is my naaste? Nou sê antwoord Jesus hom en sê, 'n sekere man het afgegaan van Jerusalem na Jericho en onder rowers verval. En nadat hulle hom uitgetrek en geslaan het, gaan hulle weg en laat hom half dood lê. En bygeval het 'n priester met daardie pad afgekom en toe hy hom sien, gaan hy ander kant verby. En net so het ook 'n leviet by die plek gekom en hom gesien en ander kant verbygegaan. Maar 'n sekere Samaritaan wat op huis was, het op hom afgekom en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gevoel. En na hom gegaan, sy wonde verbind en olie en wyn daarop gegooi. En hy het hom toe op sy eie pak deur gehelp en hom na 'n herberg geneem en vir hom gesorg. En toe hy die volgende môre weggaan, haal hy 2 pennings uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom, sorg vir hom en enige onkoste wat jy nog meer mag hê, sal ek jou betaal as ek terugkom. Tot sover. Nou, ek wil gou vir jou vra, wie van julle het al die storie in die Bybel gehoor? Kan jy net gou vir my wys? Hoeveel van julle het al meer as een keer die storie gehoor? Hoeveel van julle het al 'n preekie oor gehoor? Hoeveel van julle het al meer as een keer 'n preekie oor gehoor? En nou gaan jy weer daaroor preek oor. 'N storieverteller wat sy sout werd is, sal sy handelsmerk vestig met hoe hy sy woorde oordra. Dan is daar nog die uitspraak en die aksent. Nou, dis hoekom ek so oulik is, want jylle kan hoor, ek brei so lekker. Nee. So, dis my handelsmerk. Maar wie kan onthou vir Jan Spies sy koffiekapitaal? Want dit is so ryk en so lekker. Kan jylle daai onthou? En dit was gekoppel aan sy manier. So, dit lyk vir my dat daar kuns in woorde lê van hoe 'n manier jy dit gebruik en oordra. Dat daardie persoon wat praat met daai een woord so 'n manier gaan en daai woord op die regte plek insit dat dit op so groot effek van daardie story wat hy vertel of daardie gebeurtenis wat hy vertel of 'n opdrag of wat ook al oordra. Dat daar soveel woorde is, duisende woorde in die biblioteek en in die woordeboek, maar dat daar een woord gekies word om iets te sê. Maar toch by ons as gewone mense besit ons nie altyd daardie vermoë om die regte woorde op die regte plekke te sit nie. En daar kom goed so partykie verkeerd teë, nê. Maar dit lyk vir my dat daar tog sekere woorde in 'n stoeivorm of in 'n digkuns weggeberg word. Dat daardie persoon wat daardie woorde skryf tog wil graag hê dat ek en jy dieper moet gaan soek. 'N Honger moet hê om dit wat hy vertel of dit wat hy sê of dit wat hy skryf sal delg om dit te kan inkry om te verstaan van daardie oorvertelling of daardie digkuns te beklemtoon. En net hy wat honger is kry dit. En die woord van God is ook so. Dat as jy dieper gaan soek, jy tog iets sal kry.
En daarom is daar 'n woord wat weggelê is in die Bybel, wat een woord so groot effek wil oorvertel. En dit is die Griekse woord van toevallig. En jy het hom gelees, maar jy het hom gemis. En jy het al hoeveel keer die story gehoor, en jy het hom nog steeds gemis. En die woord is, in die ou vertaling, is bygeval. Die Bybel sê, daar sê, die priester het bygeval verby die man geloop, en die Griekse woord daar is toevallig. En dis die enigste keer wat Jesus daar die spesifieke Griekse woord op, in hierdie context in die Bybel gebruik. Wat jy sien, in ons lewe, is daar nie toevallighede nie. En hierso wil Jesus vir ons, 'n baie diep waarheid, met ons wil deel. En hierdie diep waarheid, is dat mense en gebeure, in ons lewens oor ons pad kom, maar nie as toevallighede nie, maar as spesifieke doel, so dat God en ek en jy kan connect kan word met die doel en die plan van God in ons lewens. Hy stuur mense in ons lewens en oor ons pad, so dat ons kan leer hoe om die liefde van God teenoor daardie mense te kan oordra. As daardie priester daardie insig gehad het, wanneer hy man daar gesien het, was dit nie 'n toevalligheid nie. Maar dat dit werklik waar 'n gebeurtenis is, waar God hom wil gebruik het, sodat hy daardie man op sy pad kan help. Om regtig lief te hê, is net om toeval te wees nie. Om regtig lief te hê, en om regtig 'n verskil in mense se lewens te maak, is nie by toeval nie, maar is by doel wat God in ons lewens gesit het. En die Here nooi vir my en vir jou uit, om die diepere betekenisse in jou lewe raak te sien, dat dit wat in jou lewe elke dag gebeur, daar by jou werk, daar by jou huis, dat wanneer jy met mense in aanraking kom, wanneer daar sekere situasies oor jou pad kom, dat dit nie by toeval is nie, maar dat dit juist daar is, dat God het wil gebruik om jou as 'n beter mens aan die ander kant uit te bring. Nie 'n beter mens dat jy vir jouself kan sê, kyk hoe oulik is ek nie. Net ek mag dit sê, hoor, want dit word gerekord. Maar nie om te sê dat ek hoe oulik ek is nie, maar om te sê dat hoe oulik is God hier binne in my. Want dit is waarna toe God na ons werk, dat ons nie ons onsself sal opblaas nie, maar dat die inkyk in ons lewens van so aard sal wees, dat ons Christus Jesus in ons lewens kan sien. Dat dit wat van my is, sal afgeval word, dat hy deur my sal kom op 'n suiwer manier, en 'n suiwerde manier, so dat dit wat oor my pad kom, nie toevalligheid is nie, maar dat ek 'n gestuurde van God is. En ek wil vir jou vanmôre uitnooi, dat hoe lank jy al die woord van God hoor, dat jy hoe lank al onder hierdie opdrag van God is, dat jy tot die besef sal kom, dat God jou wil stuur, dat God jou wil gebruik, dat God jou wil vorm, sodat jy die gestuurde sal wees, die hande, die voete, die mond van hom sal wees, dat jy op hierdie plek sal kom, dat jou hele bestaan nie sal wees, en ek kom agter, dit is waar ons as moderne mense onsself bevind. Maar gisteraand toe gaan ons na mense toe, ek en my familie, en ons stop gou daar by die Spar, om 'n koeldrank te koop, sodat ons nie leë hande daar aankom nie. En toe ek uit die wis, toe spring die,
die kar wag amper agter die kar en ek ry hom amper dood. Hy sê, "Wow, wow." En ek tog nou was nou fout. Toe so 'n ander ou sommer ook besig om toe wys. Nadat ek al besig is om toe wys en ek sê vir my vrou, "Kyk net waarna toe gaan ons. Dat mense so selfsugtig raak dat hulle nie eers vir mekaar wil wag nie." En so is die samelewing van waarin ons leef, so self gesentreerd, dat ons nie meer vir mekaar die ruimte gee om te ontwikkel en om te groei, dat Jesus Christus deel van ons lewens kan word, en so dat ons daar op 'n plek kan kom, so dat Jesus Christus met ander gedeel kan word nie. Maar dis, ek fokus is net op my, van hoe belangrik ek is, en wat ek wil hê. En soos wat hierdie priester, is ons baie keer in hierdie lewe toevallig, dan loop ons maar net verby. En weet julle wat? In hierdie toevalligheid van verbyloop, is baie keer ons sien hierdie toevallighede in ons lewens. Ons beleef hierdie toevallighede, en is meer realiteit as 'n toevalligheid, maar ons beskou dit as 'n toevalligheid, en ons hanteer dit as 'n toevalligheid, sodat hierdie toevalligheid nie 'n effek hoef te hê in my lewe nie, sodat ek nie hoef te op te offer nie, sodat ek nie hoef te veel te moeite te doen nie, want dit is waarna toe ek op pad is, want ek is so self gefokus op myself, dat die toevallighede, dat die goed wat saak maak in my lewe, toevallighede word. En weet julle wat is die effek daarvan? Ons mis God se grootheid in ons lewens. Dan kom ons op plekke en dan vra ons, "Here, maar waar is U?" Dan wys God vir ons daardie ou wat daar aangehand is. Dan wys God vir ons omstandighede wat in ons lewens is. Dan wys God vir ons oomblikke waar ons kon vir hom gewerk het. Dan wys God vir ons tye van waar sy krag die ons kon gevloei het. Maar ons het dit as toevallighede beskou. En weet julle wat? Daardie priester, alhoewel hy hierdie titel van 'n godsdienstman gedra het hy hierdie prentjie van God in sy lewe, het die kragdinamiek, het die openbaring, het die vrymaking, het die connection met God, het hy gemis. En weet jy, en dit is baie keer waar die kerk, en ek, as ek praat van die kerk, praat ek van die kerk is globaal, homself bevind. Dat ons so self gesentreerd geraak het, dat ons gedisconnect geword het met die een waaroor die kerk gaan. En soveel mense is op 'n journey om te soek na God. En hulle vind nie God nie, want ons wat God se ambassadeurs is, hanteer al hierdie mense as toevallighede. Maar ek wil jou nooi vanmôre. En ek wil vir jou wys dat God het 'n doel vir jou lewe. En hierdie doel is dat jy sal connect met God. En dat wanneer jy gekonnek is met God, dat jy wanneer daar mense en omstandighede in jou lewe kom, dit nie beskou as toevallighede nie, maar as geleenthede om uit te gaan en te ervaar dit wat God, die koneksie in jou lewe doen. En ek kan jou vandag garantie, dan sal jou lewe meer ryklik wees, as wat jy vanmôre sit en jy dalk leeg voel, en jy dalk voel soos 'n hamster, wat op hy wieletjie hardloop. Jy voel jy hardloop en jy hardloop en jy hardloop, maar jy gaan nêrens nie. En soveel mense vandag is op baie die plek van hulle hardloop en hulle hardloop, hulle kom nêrens nie. Maar wanneer jy gekonnek is met God en jy kom by die geleenthede van God, dan begin jy te voel dat jy ergens hardloop. En God nooi jou vanmôre om te sê, dit wat oor jou pad kom, gebruik dit, sien dit, sodat jy eintlik op hierdie pad kan vorentoe gaan. So waar staan jy vanmôre? Is jy die hamster wat op die wieletjie hardloop? Of is jy op pad, omdat jy die geleenthede van God op jou paaie sien, of beskou jy God in jou lewens toevallig? Here, ons kom vanoggend. En soos wat hierdie
een woord in hierdie story het die hele story opsom. Dat wat in ons lewe gebeur, die liefde wat ons moet uitdra, dat dit nie toeval sal wees nie. Dat die geleenthede wat oor ons pad kom, nie toeval sal wees nie. Maar dat het doel sal wees van God. Want alles wat in ons lewens gebeur, gebeur sodat God verheerlik kan word. En ek wil vir elkeen bid vanoggend, wat hulle hand opgesteek het en sê, Heer, dit is ek. Ek voel soos hierdie hamster. Maar ek weet, dat ek saam met God op pad kan wees. En dat hy saam met my pad stap. En ek wil bid vanoggend, Heer, dat ons hierdie pad sal stap. Dat ons regtig waar vorentoe sal gaan, met hierdie doel, dat ons sal God leef, oals waar ons kom. En ek dank jy daarvoor. Amen.